Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goeiemôre julle, my naam is Isel Hofman, ek is 'n leefstylchef en welkom in die kombuis hier vanoggend. Nou, ek het besluit kom ons maak vanoggend 'n resep wat ideaal sal wees vir 'n maandag aandete. Sou jy dan nou besluit die vleislose maandag is dalk iets wat vir jou gaan werk? Alternatief kan jy dan ook hierdie resep sien as 'n vegetariese resep. En wat ek vir julle gaan wys om te maak vandag is natuurlik net so lekker en ideaal vir die kinders se kosblikke, skool toe of selfs 'n kospakkie werk toe. Nou hier aan my linkerkant kan julle vanoggend sien, ek gaan vandag vir julle wys hoe om 'n vegetariese patty te maak vir 'n burger. Ons gaan van chickpeas of ons kikkerertjies gebruik maak sowel as quinoa. Nou onthou, ek het op 'n vorige keer ook gesê quinoa is wel 'n plant-based of 'n plant, jy weet, basis van 'n proteïen, maar hulle noem hom die complete protein. Die rede daarvoor is hy het ook al 9 amino acids wat jou liggaam dan natuurlik inkry sou jy dan van ander vleissoorte gebruik maak. Eerstens, oudergewoonte, kom ons hardloop dan deur ons bestanddele. Nou hier in my bak sal julle sien, hierdie is een blikkie kikkerertjies wat ek vooraf gewas en gedreineer het. Ek het hulle toe fyn gemaak met 'n voedselverwerker. Nou die trik hier is, onthou, sodra jy 'n patty of iets soos dit gaar maak, dis altyd belangrik dat dit nie te loperig is nie, want anders gaan die tekstuur van die patty nie ideaal wees nie. So maak dalk maar seker hierdie kikkerertjies is mooi gedroog of het effens droog word in die vergietes voordat jy dit dan pulp. Dan hier aan my voorkant, nou hierdie is een koppie reeds opgekookte quinoa. Nou julle sal sien, ek het ook 'n bietjie vars pietersierie hier ingesit. Quinoa is een van daai graansoorte of jy weet, kom ons noem dit nou maar 'n graansoort in hierdie geval wat eintlik nie vreeslik baie smaak het nie. So as jy hom opkook, sit altyd 'n knippie sout by. Jy kan ander kruie ook bysit, maar ek dink nog die pietersielie werk lekker in vanoggend se resep juis omdat dit dan 'n anti-inflammatorie is. Dan ander bestanddele wat ons gaan gebruik, 'n rooi slaai uit, altyd lekker hierdie tyd van die jaar. Eie is natuurlik 'n antibiotikum. Antiviral, antifungal, so hy werk lekker om maar die onnodige goggetjies uit die pad uit te hou. Dan gaan ons van een redelike handvol, hierdie is van ons vars koriander wat ek lekker gou opgekap het. Dit gaan ons ekstra dan insit. En dan omdat ons dit nou vir hierdie tyd van die jaar kook, ons gaan van een teelepel vars knoffel gebruik maak, sowel as een teelepel vars gemmer, 2 eetlepels rou heuning. Nou hierdie is ons chili vlokkies en hulle is heeltemal opsioneel. As jy nie van 'n dis met 'n bietjie van 'n byt hou nie, is hierdie dan ideaal om nou nie dalk by te sit nie, maar as jy van die byt hou, sal ek voorstel sit hom by want hy gee regtig 'n merkwaardige smaak aan hierdie dis. Dan gaan ons van 1 teelepel woestynsout gebruik maak, 'n halwe teelepel grove swart peper en dan hierdie noem ek my backup. Hierdie is 2 eetlepels amandelmeel. Nou sou jy voel jou beslag of die mengsel wat ons gaan maak is dalk bietjie tip, jy weet half pap soos wat ek voorheen gesê het, is hierdie nou maar half net jou lifesaver wat jy hier op die toonbank kan hou. En ons gaan slegs van 1 eier dan gebruik maak wat ons gaan opklits en dan in hierdie mengsel gaan sit. Nou waar begin ons? My pan is vooraf voorberei met 'n bietjie van 'n kleefsproei. Ek het wel die een gebruik, die pink, die blisselbuik een vir vandag. Ek het gedink 'n bietjie van 'n botter ondertoon gaan ideaal wees vir hierdie resep. En ons gaan natuurlik ons patties gaar maak dan in ons 100% olyfolie van Be Well. Nou hier het ons ons kikkerertjies wat reeds gepulp is. Ons gaan dan begin om ons quinoa by te sit. En dan ons rooi slaai ei. Wees maar versigtig om seker te maak jy sny hom in mooi fyn blokkies. Dit maak die lewe maar so effens moeilik vir alles jy 'n patty wil maak as die ei nou nie mooi opgesny is nie. En hier kan jy nou net begin om dit mooi stewig te meng of seker te maak die quinoa en die kikkerertjies begin lekker meng. Ek sê altyd is goed om dit mooi deur te meng voordat jy dan nou jou knoffel of jou gemmer deursit, want anders het jy dalk nou een patty wat ekstra skop het van die gemmer se kant af en dan het hy net so 'n klein bietjie tekort van die knoffel se kant af. Hier en daar sal jy dalk sien hier is nog so 'n halwe of 'n vol kikkerertjie in hierdie mengsel. Ek het so half espresso gehou. Ek hou nogals daarvan van 'n lekker tekstuur, nie altyd alles te glad verwerk nie, want dit laat my altyd dink aan geproseserde kos. En ons meng hierdie dan lekker. En dan kan ons nou begin om ons woestynsout by te gooi.
En jullie van mijn kant af, ik ga zeker maar op ons beslag hier is mooi gemeng. En als ik net even jullie zie, dan zetten we die rest van die bestanddelen in en dan zetten we die patties op ons pan. Tot net nou. Hallo jullie en welkom terug in die kombuis. Nou, intussen as jullie hier in my bak loer, kan jullie nou sien ek het alles mooi vir ons deurgemeng. En nou gaan ons oorgaan na ons vars gemmer toe en na ons vars knoffel toe. Nou net ook 'n wenk wat ek vir julle kan gee is altyd maar voordelig om dit net so vinnig op te breek met die hand, want soos ek gesê het, jy wil daarom nou nie een van hulle moet te veel gemmer in kry en die ander een dalk nou te min nie. En ons laaste bietjie knoffel. En dan gaan ons oor na ons kwart teelepel. Dit kan enigiets van 'n kwart tot 'n halwe teelepel van ons grove swart peper. Ons gaan dit gou vinnig ons hande skoon maak. En dan gaan ons 2 eetlepels rou heuning insit. Dis nou 'n trend hier wat jy dan kan begin om slank jou pan voor te berei. Vooraf te verhit met ons bietjie olyfolie wat ons nou gaan bysit. Ons kan hom aansit. Ek gaan op hierdie plaatjies op nommer 3 tot 'n 4 werk. Miskien net dat hy vinnig kan warm word. En soos ek sê, enigiets van so 1 tot 1.5 eetlepel olyfolie sal 100% werk vir hierdie resep. Dan het ons nou nog ons handjie van ons vars opgekapte koriander wat met bykom. Ons kan dit net vinnig inmeng. En dan ek dink tog ek gaan so klein bietjie van 'n byt insit deur 'n paar van ons chili vlokkies by te voeg. En dan laaste wat kort is 1 opgeklitste eier. Jy kan net so vinnig geklits gee totdat die geel en die wit mooi gemeng het. En dit voeg ons dan by. En dan meng ons dit lekker saam. Nou soos vooraf genoem, vir ingeval jy voel die beslag of hierdie mengsel is nie na die tekstuur van jou keuse nie, kan jy altyd van 'n klein bietjie amandelmeel gebruik maak. En ek dink ons pan is reg vir ons eerste patty. Omtrent so 'n stewige eetlepel vol in die hand. Jy kan hom net vorm na die grootte van jou keuse. Die temperatuur op die pan is nou dalk bietjie warm, ons kan hom afskakel. En daar is ons eerste een in die pan. Hulle is ook soos ek sê ideaal as jy hom bietjie kleiner maak. Dit is dan ideaal vir die kinders se kosblikkie skool toe. Dit werk ook lekker op 'n soet of 'n sout platter of 'n kombinasie van die twee, dalk oor 'n naweek by miskien by 'n braai of as die familie kom kuier. Julle van my kant af, ek gaan gou hierdie klaarmaak en dan sien ek vir julle volgende week met nog 'n gesonder resep. Van my kant af, tot weersiens. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit, heel eenvoudig.